Jeremia 11 verse 1 tot 17. Hier sien ons die gevolge van die volk se afgoderry, die ramp wat oor hulle uitgespreek word, en dat hulle die gevolge leef van dit wat hulle doen, die gevolge van wegdraai van God af, ander gode aanbid en ander gode soek. Nie anders as ons eie wêreld nie, is ons ook besig met allerlei ander goed. Jeremia roep die volgende woorde van God oor die volk uit. Luister na my en doen alles wat ek julle beveel. Dan sal julle my volk wees en ek sal julle God wees. Dis nooit te laat nie. Ons roep dit ook vandag uit. Bly by God, want dan sal hy ons Here wees, ons verlosser wees, ons krag wees. Kom ons roep dit uit oor ons mense, oor ons huise, oor ons gemeentes, ons gemeenskappe. Kom ons roep dit oor ons land uit. Laat ons weer 'n land is wat behoort aan God, 'n mense wat behoort aan God. Want is net God wat red en beskerm.